Tot dag. O, hallo vriend. Welkom by Aardklop TV. Ek lê hier in jou doringboom. Jou gedagtes is so onbekend. Nou dis dag 2 en dag 3 van Aardklop TV en ek hoop dat jy wat by die huis sit nog amped is daarvoor. As jy nie hierso is nie, kry jouself hier uit. Die fantastiese goeders wat hier aangaan. Jy wil dit nie misloop nie. Ons gaan nou kyk net verhoog toe, bietjie kyk wat gaan daar aan, maar eers kom ons kyk gou vinnig wat gaan bietjie by Pik FM in die studio aan. En ons nou nie kry nie. So is julle ons reg. Ons is reg. Woe! Okay, so ek gaan commentate soos julle gaan. Is julle reg Okay. hierdie? 3 2 2 1 go. O, kom maar. Nee maar die strootjie plomme. Okay, daar's een strootjies uit. O, daar gaan 'n Red Bull. Kom, chak chak chak. O, daar gaan die middelstene. Is jy klaar? Is jy Ag, dis te maklik, hè? Ons kort bourbon vir meer hulp. Lila, o, ons is nog steeds besig. Lila is klaar. Eerste plek, winner winner chicken dinner. Kom, dis tweede, dis derde. Come on. Ons kort energie girls. Kom, kom on. Go go go. Hulle sukkel baie. O, Ons sy Ons hy. Hey, mooi julle drie. En dit was Saartjie. Dankie julle, dit was amazing geweest saam met julle. Volgende keer Saartjie is saam, né? Daar's Jy het definitief. uitgechicken. Ek sal julle nou wys hoe ek Saartjie maar off air. Dit was net vir jou Pikkie Fan 93.6. Maar jou wêreld lê in onkunde as dit kom by Nou ons staan voor die kyk net verhoog en dit lyk fantasties hierso. Soos jy kan sien, daar's verskriklik baie mense. Johan Anker wat nou gaan optree wat op The Voice was. So as jy nog nie hier is nie, kry jouself hier uit. Maar as jy nou nie die voorreg het om te sit hierso waar ons nou sit en die mense live te kyk nie, moenie worry nie, skakel in Pik FM 93.6. Al die beste kunstenaars gaan daarso 'n onderhoud hê. terug na jou. Nou dis Aardklop TV saam met Pik FM 93.6 en ons staan 'n bietjie by Cherry Vinyl se lead singer. Hoe gaan dit? Lekker bra, ja, is lekker hier so by die fees, net flip en warm, man. En wanneer tree julle weer op en wat was julle beste soos optrede nog sover gewees hier by Aardklop? Ons het nou al so 'n paar shows gedoen by die ATKV en Bourbon Street en Snowflake, maar ons speel weer vanaand by Snowflake en Bourbon Street, so die mense moet kom support. Cool. As jy hulle nie gaan vang vanaand by Snowflake nie, onthou jy kan hulle by Bourbons vang. Hoe laat kan ons julle daar kry? Ons is van 10 tot 11 by Bourbon Street. Kry, dis lekker laat, jy kan nog 'n middagslaapie vat. Kom ons kyk 'n bietjie wat gaan aan in studio. Sal van Loggerberg Hallo, ek is Enrico Koetser. en jy luister Pikkie FM 93.6. Kry op die terrein het ons twee feesgangers raak geloop. Sê vir my, hoe ervaar julle Aardklop sover? Baie beter as laas jaar. Baie warm, maar gelukkig verkoop hulle koue verversings. Ja, dit is baie lekkerder dat dit cheaper is hierdie jaar. Laas jaar was dit baie duur geweest. Dit is baie lekker, maar dit is net baie warm ook. En julle is nog studente, né? Ja, ons finale jaar studente. En daai het julle finale jaar studente, miskien hulle laaste Aardklop, gaan dit julle laaste Aardklop wees? Gaan julle terugkom vir Aardklop? Definitief as dit nog so aangaan volgende jaar weer. Daar het jy dit. Kom ons kyk 'n bietjie wat gaan aan in die Pik FM studio. Owen, ek is hierso saam met die twee legendes, Sandra Prinsloo en John Kani en ons is hier by Aardklop. En in watter toneelstuk is julle? So Miss Daisy. En wanneer is julle volgende vertoning? Vanaand 8 uur. Vrydag ook En Vrydag. Vrydag aand ook 8 uur. Saterdag is dit 9 uur die oggend. 9 uur in die oggend. Oggend, ja. En maak ook seker jy kom by Sandra se Hond se gedagte. Ja. Ja, dis 'n heerlike klug en dit speel nog net môre. Net môre. 2 uur die middag, ja. So maak seker jy En kom dis heel daar uit. waarskynlik die heel laaste performance, so kom. Dis Sandra Prinsloo en John Kani net hier by Pik FM 93.6. Sien van Toeka tot nou, Aardklop strek van jonk tot oud, van draadkarre tot en met flitsse, soos wat die oom ons nou net vertel het. Jy moet jouself hier uitkry. Ons kyk gou 'n bietjie wat gaan in studio aan. Dis John Ray van die Pik FM Drive Show. En Divan van Mid Morning Mayhem. Dis 'n normale dag hierso. Hallo. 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 Wie kom soek nie, niemand sal jou hier kom. Ons ongelukkig op die einde van dag 2 en 3. Dis tyd vir ons om totsiens te sê, maar moenie worry nie. Tot en met dag 4 en 5 is ons weer op jou skerm. Aardklop TV, want my hart klop aardklop.